Goeiemôre. Is lekker om vandaag weer eens saam met jou te kan gesels. En ons is nog steeds in Matteus 5 en ek wil vandaag lees vanaf vers 11 en vers 12 en hy sê die volgende: Gelukkig is julle wanneer ander mense julle te lyf gaan. Julle sleg sê en 'n klomp leuns oor julle vertel omdat julle my volgelinge is. Kom ons stop vir 'n oomblik daar. Was dat al ooit vir jou lekker gewees? As iemand jou te lyf gaan, jou beledig, jou beskinder, slechte goed achter jou rug oor jou vertel en aan jou doen en leuns oor jou vertel. Was het al ooit lekker geweest? Ek wil vandag vir jou sê, dit is nooit lekker nie. Nie een van ons kan sê dat ons met vreugde op en af gespring het toe dit met ons gebeur het nie. En toch kom Jesus en hy sê, gelukkig is jy wanneer dit met jou gebeur. En in vers 12 verduidelik hy dit. Hy sê, wanneer dit gebeur, moet julle sommer baie bly wees. Spring op en dans rond. Dit het ek nou net gesê, ons nie gedoen het nie. Dans rond van vreugde, want dan wag daar 'n groot beloning op julle in die hemel. Wanneer hierdie dinge met julle gebeur, moet julle nie moed opgee nie. Onthou, Godse boodskappers het nog altyd deurgeloop onder ander mense se haat. Lank voor julle tyd is die profete al vervolg. Jy sien, hoekom moet ek en jy op en afspring wanneer hierdie goed met ons gebeur? Want dit is die type goed wat met al die kinders van God gebeur. Dit is die goed wat ons net kan weet dat ek is Godse kind en soos wat hulle hom gehad het, soos wat hulle sy profete gehad het, yes, hulle gaan my ook haat, hulle gaan jou ook haat. Maar dit is 'n bewys van die feit dat ek en jy die ewigheid saam met die koning in die hemel gaan deurbring. Jy sien, hierdie lewe gaan verby. En die goed wat aan ons gedoen is en teenoor ons gedoen is in hierdie lewe, daardie goed gaan wegval, daardie goed gaan verby gaan. En net Jesus Christus en tyd saam met hom, lewe saam met hom, lê vir my en jou voor. Dit gaan miskien nie lekker wees wanneer hierdie goed met jou gebeur nie. Maar hou dit in gedagte. God het iets baie beters en baie belangrikers vir jou in gedagte. In hierdie lewe en die lewe wat hierna kom. Onthou Romeine 8:28 sê: Alles sal ten goede meewerk vir elkeen wat hom liefhet, wat hom aangryp en sy weë volg. Kom ons bid saam. Vader, ek dankie vir elke persoon wat vandag luister, Here, ek dankie dat U weet van die seer waardeur hulle gaan, dat U weet van die woorde wat teen hulle uitgespreek is, Here, dat U weet van haat en woede wat teen hulle uitkom, Here. U is bewus wanneer hulle te lyf gegaan word, Here. U is bewus van elke leuen, U is bewus van alles wat weggesteek word. En vandag bid ek, Here, dat U hand van vrede oor hulle sal wees, dat U kom met U teenwoordigheid en genesing oor elkeen se lewens sal losmaak. En ek bid, Here, dat hulle ook sal weet dat U bewus is en dat U hulle styf in U arms vashou. Ek bid vir U beskerming oor elkeen van hierdie mense in die magtige naam van Jesus Christus. Mag God jou seën.